Sessie 19 van module 1 van die Wese van Disipelskap. In hierdie sessie gesels ons bietjie oor die effek van verwerping in ons lewe. En hoe belangrik is dit om weer daarvan los te kom en bevry te word. Nou net eers voordat ons met die sessie self aangaan, kyk ons weer na die skrifgedeelte waarby ons hierdie week stil word, wat Johannes 6 vers 1 tot 15 is. Dit is 'n geleentheid waar Jesus bietjie eenkant wou gaan, oorkant die see van Galilea om stil te raak, dis volgens een van die ander evangelies so beskrywe, nadat hy gehoor het van die dood van Johannes die Doper. Maar toe hy daar kom, toe is daar hierdie massa mense wat hom gevolg het en hom inwag daar. En dan kry hy hulle jammer. En dit is dan waar ons lees van hoe hy op die ouend vir hulle die brood en die vis uitgedeel het. En van die belangrike gedagtes hier wat my getref het is asof die Here vir my sê, my kind, ek het 'n hart wat omgee, wat raak sien, wat wil help. En die belangrikste manier waarop ek vandag mense in nood help en bystaan is deur my kerk, my liggaam. Daarom is dit so belangrik dat jy ook as my kind na my sal luister en sal leer om te doen wat ek vra en met my oë na mense te kyk wat op jou pad kom. Waar ek hierdie week gaan oor verwerping en watter effek, watter invloed dit op ons lewens het. Nou verwerping is een van die groot bydraende faktor tot die vorming van hierdie innerlike selfies, die innerlike gevoelens wat ons oor onsself ontwikkel hier binne ons, wat ons verlede week oor gepraat het. Daai negatiewe gevoelens wat ons so maklik met ons saamdra. Ek kry dit so baie by mense wat hier kom, dat mense net daai gevoelens het van ek is net nie goed genoeg nie. Of ek is 'n mislukking, of ek is minderwaardig, of ek maak dit net nie. Of daar kom iets kort in my lewe. Dis 'n baie algemene gevoel by so baie mense. Nou, ek het agtergekom, daar is baie min mense wat regtig besef, werklik weet, wat 'n geweldige effek die verlies aan die volkome aanvaarding en versorging, liefde en goedkeuring van God, dit bring mee dat ons almal instinktief hier binne 'n baie diep en groot dors het na aanvaarding, na liefde, na goedkeuring en versorging. Nou as dit so is, behoort dit baie duidelik te wees dadelik, dat juist dit, daai verlange na aanvaarding en goedkeuring en liefde, maak ons verskriklik sensitief vir enige vorm van verwerping. Iets wat ons laat voel dat ons word eenkant toe gestoot, ons word oorgesien, ons is nie raak gesien nie, ons is vergeet, ons was nie goed genoeg vir iemand nie, of as een of ander uitnodiging, daar's vriende hou 'n braai en jy word nie genooi nie, of daar's 'n verjaarsdagpartytjie, een van die groot ronde getalle, of dit nou 20 of 30, 40, 50 of 60 is, en jy word nie genooi nie. Dit is iets wat vir ons baie moeilik is, en wat ons kan rondloop en begin wonder, maar wat is fout? Hoekom is ek nie een van daai wat in daai groepie is en aanvaarbaar is nie? Nou mense reageer baie verskillend op verskillende maniere op verwerping, en verwerping is iets, jy weet, almal van ons ken dit van kleins af, van ons verstand kry. Daar is verskillende maniere waarop mense dit beleef en ervaar. Baie mense natuurlik baie erger as ander, maar almal van ons ken dit. En daar is verskillende maniere hoe mense daarop reageer. Nou, ek noem sommer net 'n paar en jy kan kyk of jy jouself in een van hulle herken. Daar's mense wat reageer deur te sê, maar okay, ek sal julle wys. Ek het niemand nodig nie. Ek kan my eie ding doen, en ek sal deur sukses en prestasie sal ek vir my 'n plekjie in die lewe oopskop. Ek sal bo uitkom, ek sal doen wat nodig is, en ek sal 'n sukses van my lewe maak, en dit gaan vir my aanvaarding gee. Dit gaan maak dat mense my raak sien vir wie ek is, en dan sal mense my erken en vir my insluit. Met so 'n manier van lewe kan natuurlik geweldig uitputtend wees. Dit word 'n verskriklike dryfveer wat mense in die hospitaal indryf. Mense hulle self laat moeg werk en hartomleidings laat kry. Nou ander mense is weer geneig, dat hulle is nou nie noodwendig laat hulle gaan in daai rigting nie, hulle onttrek eerder.
Hulle trek terug van mense af en isoleer hulle self nog meer en kry hulle self eintlik baie jammer. So as hulle wel met mense kontak maak en kontak kry en as dit baie dikwels 1-op-1 of baie meer in 'n kleiner groepe, en dan laat hulle vir mense verstaan hoe swaar kry hulle en hoe seer het hulle gekry en hoe verwerp hulle is en wat alles verkeerd geloop het in hulle lewe. En hulle raak amper gewoond daaraan en raak af op 'n manier lief vir daardie gevoel van, dit gaan so swaar met my en ek kry myself so jammer en dit is so erg en my lewe is so verskriklik. Hulle kom op 'n punt wat hulle besef, maar jy weet, die een manier om aandag te kry is deur te vertel hoe sleg dit gaan. En dan gee mense aandag, hulle gee vir jou simpatie, hulle gee vir jou 'n bietjie aanvaarding. So op daai manier probeer hulle aanvaarding kry. So hulle wil ook nie regtig later uit daai slagofferrol uitkom nie. Want as hulle daar uitkom, dan weet hulle nie wie hulle gaan wees nie. En hulle weet nie of hulle nog aan aandag kry nie. En dan 'n derde groep word dikwels net rebelle. Hulle rebelleer teen alles en almal. Hulle gee voor dat niks hulle aanraak of raak nie, dat hulle nie omgee nie. Hulle probeer hierdie front voorhou van ek het niks van niemand nodig nie. Ek kan op my eie reg kom. En dit so al 'n soort van hardkoppigheid van ek doen my eie ding op my eie manier, los my net uit. Nou wat dit ook al mag wees, almal van ons glo op die ou en dat daai strategie wat ons ontwikkel het om onsself te beskerm, om mee oor die weg te kom, om te cope, om daarom op 'n manier aan die gang te bly, dit werk vir ons. Ons raak lief daarvoor. Ons raak selfs trots daarop dat ons eie ding kan doen en ons lewe kan laat aangaan. Al is dit op 'n ongesonde strategie. En daarom wil baie mense nie regtig verander nie. Jy weet, mense is baie keer, al is hulle hoe ongesukkel, hoe ongelukkig, is dit verbasend so dat baie mense nie regtig wil verander nie. Hulle raak gewoond aan hulle eie manier van dink en doen en raak lief daarvoor. Al is dit verdraaid, al is dit sleg, al is dit seer. Dis asof hulle tunnelvisie kry. Jy weet, dis daai ding van ek weet ten minste wat ek het, maar ek weet nie wat gaan kom as ek nou moet verander nie. Nou in 'n mate of op 'n manier dink ek dis nogal ook waar die Samaritaanse vrou was. Kyk, sy moes geweldige verwerping in haar lewe ervaar het voordat sy daar by die put die dag uitgekom het. Stikkende mens. Jesus het dit natuurlik geweet wat sy nie besef het nie. En toe Jesus haar nou uitvra oor haar man en sê sy moet haar man gaan roep en sy sê maar sy het nie 'n man nie. Toe sê dis reg, jy het 5 mans gehad en die een wat jy nou het is nie joune nie. Toe besef sy maar hierdie man is nie 'n gewone mens nie en sy het besef maar dit is een of ander profeet. En toe begin sy met meer aandag te luister. En die oomblik toe sy agterkom dat hy die Messias is, toe verander alles. En toe hy vir haar sê maar hy kan vir haar lewende water gee wat haar dors gaan les. Toe besef sy maar dis wat sy nodig het. Nou ons almal moet op daardie punt kom, maar jy sien wat doen Jesus. Kyk, mense het sulke, jy weet later hulle dit sulke heilige terreine waar niemand wil daaraan raak nie. Ek glo daar was baie min mense in daai dorpie waar die vrou vandaan gekom het, wat die moed sou gehad het om met haar te praat oor die 5 mans wat sy gehad het en die een wat sy nou het wat nie 'n man is nie. Ek meen dis onderwerpe wat ons eintlik van wegbly. Maar nie Jesus nie. Jy weet, daai onderwerp in jou lewe wat jou vriende en ander respekteer en sê ons praat liewer nie eerder daaroor. Dis waar Jesus sy vinger gaan druk. Dis waar hy weet waar genesing nodig het. En dit is baie keer wanneer Jesus op 'n manier daai onderwerp aanspreek op so 'n manier dat dit ons oë oopmaak vir wie hy is en vir wat ons nodig het. Dis die punt waar ons baie keer eers gereed word vir werklike verandering. 'n Verandering wat ek nie self kan bewerk nie, wat ek nie self hoef ook, jy weet, te veroorsaak nie. Dit kom deur sy aanraking, deur sy lewende water. Die oomblik wat ek verstaan wie hy is en wat hy vir my aanbied as sy lewende water aanbied en ek bereid raak om dit te drink en dit vir myself te neem, dan begin hy met 'n genesingsproses in my lewe. Waar in daai proses
ek dan vir die eerste keer, heel waarskynlik, baie diep aanvaarding ervaar. Baie diep en soliede liefde en omgee, meegevoel, empatie. Alles wat ek nodig het. Nou ontdek ek maar hy is die bron van dit waarna ek nog al die jare smag. En hoe meer ek van daai water begin drink, hoe dorser raak ek daarvoor. Hoe meer verlang ek daarna. Hoe meer vernuwe en verander en genees dit my lewe. Al wat mense daarvan weghou is trots. Trots omdat die ego eerder self die ding wil probeer regkry. Dis so onnodig. Kom met daai gevoelens na jou toe, hier binne, na Jesus toe. Wees eerlik daaroor, gaan sit by hom. Luister wat hy vir jou sê. En sien raak wat hy vir jou aanbied. Hoor wat op sy hart vir jou is. Sodat jy kan oopmaak en kan begleer wat dit is om te drink van daai lewende water. Want jy sien eers, as ek en jy op daai punt kom waar ons kan sê, Here, ek kan nie. Gee vir my van daardie water. Daai water wat ek nie self kan skep nie. Gee vir my van daardie water. Eers dan is ek op die punt waar ek genesing kan ontvang. Waar ek gesond kan word. Waar ek deur God self verander kan word, vernuwe kan word. Sodat ek kan leer wat dit is om vanuit hom as 'n bron van aanvaarding en liefde te leef. Dit alleen kan my lewe nuut maak en verander. Ek hoop regtig dat jy dit sal hoor en dat jy sal gaan daarvoor en dit vir hom sal vra. Baie dankie dat jy weer saam geluister het.